Ek verklaar vandag 'n nuwe begin oor jou lewe. 'n Nuwe begin wat vandag gaan deurbreek. As jy dit kan glo, vat dit. As jy dit kan sê, iemand het vir jou gesê daar is geen nuwe begin vir jou oor nie. Ek wil vandag vir jou sê, die Here sê daar is vir jou 'n nuwe begin. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Ja, kyk, alles het nuut geword. God se woord vandag vir jou is: jou verlede is verby. Wil jy moet dit hoor? Jou verlede is verby in Jesus se naam. Jy het vandag die antwoord. Alles is daar. Daar is 'n nuwe begin wat vir jou gaan deurbreek. Die krag van die Here is daar. Die oorwinning van die Here is daar. Die antwoord van die Here is daar. Daardie antwoord is die Here Jesus Christus. Stap in hierdie nuwe begin in. Daar's 'n plek waar jy veilig is vandag. 'n Plek waar jy veilig is van jou verlede, jou seer, jou siekte, jou pyn. Daardie plek is Jesus Christus. Die woord van die Here is vandag vir jou. Jou verlede is absoluut verby. Jy is nuut vandag. Jou verlede bepaal nie jou bestemming nie. Hoor dit. Jou verlede bepaal nie jou pad vorentoe nie. Jesus bepaal jou pad vorentoe. Jy het daardie oorwinning. Dit is vandag waaroor dit gaan. Jy is vandag nuut in die Here. Jy het 'n nuwe kans, nuwe geleenthede. Gryp dit. Hou vas daaraan. Dis joune vandag. In Christus is daar altyd 'n nuwe dag en daar is altyd 'n môre. Moenie moed verloor nie. Ek moet dit vir jou sê. Moenie moed verloor nie. Dis alles nuut. Vat dit. Gryp dit. Ja, jou oë sien snaakse dinge. Jy ervaar snaakse dinge en jy wonder of dit so is. God sê daar is 'n nuwe begin in jou lewe. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U dat U nou 'n skoon bladsy maak op ons boek. Ek dank U, Here, dat U ons vergewe van dit wat verkeerd is en dat U ons oorwinning gee in die naam van Jesus. Ons eer U, Here, daarvoor, want Here, U is ons bron en ons verlossing en ons dank U, Here, daarvoor in Jesus se naam. Amen en God bless.